My plaas se naam is Hartebees Drift. Dis so 300 km van Pretoria af tussen Vaalwater en Alice Ras geleë. Spesifiek die area gekies omdat dit so hoë draagkrag het en so wonderlike natuur het. Ek dink my passie in die wildbedryf as ek kyk na boerdery is buffel spesifiek. Ek dink daar is 'n wildsboer in die land wat nie met sy agterkop buffels begeer nie. As jy kyk na opnames wat gedoen is by oorseese jagters, dis seker die mees gesogste dier om te jag in Afrika se buffel, want dit is die gevaarlikste ding om te jag. My ander fokus is van die kleurvariasies soos goue wilde beeste. En ja, dit is net so vraag na dit. En is 'n natuurlike ding, is nie 'n verbastering nie, is 'n ding wat die Jesus gemaak het. Jag vorm ook 'n deel daarvan. Ons doen buitelandse jag, sowel as binnelandse jag. Praat van koöperatiewe jag, dis maar besighede wat al kliënte bring. Addisionele diens wat ons vir hulle lewer is deur voor die tyd wild te verwerk. Met ander woorde, as hy die dag hier wegry, by sonoggend kan hy 'n kudu in 'n klein koelerboks pak. Hierdie plaas wat ek 16 maande terug gekoop het, was 'n beesplaas, hy het 2 swart arbeiders gehad. Heidiglik het ek 12 swart arbeiders wat opleiding kry, wat baie beter behuising het, wat elektriese krag, lopende water, spoeltoilette het. Dit is 'n manier van opheffing van die hele gemeenskap.